Na 'n gesprek wat jy met iemand gehad het, was jy al met die volgende woord toegewens, sterkte, met die bedoeling dat dit sal goed gaan met jou, dat jy die nodige krag sal hê om deur 'n moeilikheid of deur 'n storm te gaan. Maar baie keer word hierdie woord ook gesê, al het jy goeie nuus, met die bedoelende dat daar niks sleg oor jou pad sal kom, met dit waarmee jy besig is, of dit wat jy gaan aanpak nie. Maar ons het al allemaal hierdie woord gehoor, sterkte. Baie keer is dit al wat gesê kan word, want daar is niks anders wat gesê kan word in die situasie waar jy jouself bevind, of dit wat vir jou voorlê nie. Maar een ding, die lewe het nogal 'n manier om krapmerke op jou liggaam en op jou gees te los, want ons allemaal word die challenges in die gesig gestaar, en ons allemaal het dinge wat gedoen moet word, en dan het ons sterkte nodig. Maar hoor wat sê die Bybel in Psalm 92 vers 11, U maak my sterk soos 'n buffel, U salf my met vars olie. En is dit nie mooi nie, U maak my sterk, het jy al die krag gesien van 'n buffel? Het jy al gesien wat 'n krag hy uitoefen wanneer hy in die moeilikheid is, wanneer hy dit nodig het om homself te beskerm of om homself uit die situasie uit te kry? Kom die Bybel en dan sê hy vir ons, U maak my sterk soos 'n buffel. In God se nabyheid wag daar altyd vir ons nuwe krag. Wanneer jy dit nodig het, is dit daar tot ons beskikking, want God gee vir ons nuwe krag. In sy omgewing is daar altyd herstel, herstel van dit wat jou stikkend maak, herstel van dit wat jou gebroke gelaat het, herstel vir vernuwing, en so kan ek aangaan. Vars nuwe lewe is die geskenk aan elkeen wat by hom skuil. God self herlaai sy kinders se geloofspatrouille. Want ons leef juist nou in 'n tyd waar ons baie keer load shedding ervaar, nie net in die fisiese wêreld hier in Suid-Afrika nie, maar ook in ons geloofslewe. Want daar is soveel goed wat ons tap, daar is soveel goed wat oor ons pad kom, challenges, dinge wat ons moet hanteer, dat ons sterkte nodig het. En ons dit geestelike load shedding veroorsaak, maar God kom en hy laai ons geestelike batterye. Hy tel vermoeides op, hy ontferm om oor die uitgebrandes, want dit, daar is soveel mense vandag daar buite wat net uitgebrand is, wat net nie meer kan sien vir die lewe nie. Maar God kom help ons. Hy kom gee vir ons nuwe krag. Ons vind altyd rus in hom. Hy is altyd naby. Ook as die lewe dreig om ons onderste bo te hardloop. Dalk lê jy vandag, dalk is jy in 'n moeilike situasie, mense groet jou net met sterkte. Dalk gaan dit goed met jou en sterkte is dit wat jy nodig het, sodat jy daardeur kan gaan sonder probleme, sonder uitdagings. Maar ook al sê, wat ook al oor jou pad kom, wat ook al op jou pad nou is, God is ons sterkte. Hy herstel ons. Hy vernuwe ons. En ek wil jou uitnooi vandag, dat jy dit net weer opnuut sal beleef, en sy sterkte in hom sal vind. Dat jy werklik waar, God sy nabyheid van krag, in jou lewe sal ervaar, op hierdie stadium, waar ook al jy jouself bevind. Kom ons bid saam.
Here, baie dankie, dat U vir ons sterk is, dat wanneer ons dit nodig het, en wanneer mense ons dit toewens, dat dit nie net een woord is nie, ja, met baie goeie bedoelings, maar ons kom met baie keer te kort, want dis wat mense nie vir ons kan gee nie, maar U kom en U versterk ons, op die moeilikste tye, op die tye wanneer ons dit die nodigste het, dankie vir die krag in ons lewens. Bid ek in Jesus naam. Amen.